Goeiemôre almal, vandag is dit Dinsdag, dit is die 31ste Maart, die jaar 2026, 'n lieflike dag deur Abba geskenk aan ieder en elkeen van ons. My naam is Sonja Gerber. Ek wil so 'n bietjie gesels oor jou begeertes. Is jou begeerte na God, is jou begeertes na die wêreld en sy dinge? Want hy kan jou eintlik niks bied nie, maar kom ons hoor bietjie, wat sê God se woord? Wat moet ons begeer? Nou, hier in Psalm 51 gaan Dawid na die Here toe en hy sê, wees my genadig, o God, na u goedertierendheid, delg my oortredinge uit na die grootheid van u barmhartigheid. Ja, Here, delg uit al my oortredinge, asseblief, Here. Was my heeltemal van my ongeregtigheid en reinig my van my sonde. Ontsondig my met hyssop, dat ek rein kan wees. Was my dat ek witter kan wees as sneeu. Laat my vreugde en blydskap hoor, laat die gebeente juig wat u verbrysel het. Verberg die aangesig van my sondes en delg uit al my ongeregtigheid. Skep vir my 'n rein hart, o God, en gee opnuut in die binneste van my 'n vaste gees. Verwerp my nie van die aangesig nie en neem ook die Heilige Gees nie van my weg nie. Gee my weer die vreugde van u heil en ondersteun my deur 'n gewillige gees. Ek wil die oortreders u weer leer, laat die sondaars hulle tot u kan bekeer. Red my van bloedskuld, o God, God van my heil, laat my tong u geregtigheid uitjubel. Here, open my lippe, dat my mond u lof kan verkondig. Want u het geen lus in slagoffers nie, anders sou ek het gegee het, en brandoffers het u geen behaag nie. Die offers van God is 'n gebroke gees, 'n gebroke en 'n verslae hart, o God, sal u nie verag nie. Halleluja, dankie Here Jesus. Psalm 139 vers 23 en 24, nog 'n begeerte. Deurgrond my, o God, en ken my hart, toets my en ken my gedagtes, en kyk of daar 'n weg van smart by my is, en lei my op die ewige weg. Halleluja. Hebreërs 11 verse 1, net een vers. Die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Here, ek wil glo dat U met my is. Ek wil absoluut in geloof staan en weet dat die woord is die waarheid. Halleluja. Romeine 10 vers 17. Die geloof dus is uit die gehoor en die gehoor is deur die woord van God. So hoe weet jy wat wil God vir jou sê? Jy moet die woord lees en jy moet hom hardop lees, sodat hy in jou hart kan insink en jy kan weet wat hy daar vir jou sê. Johannes 10 vers 27. My skape luister na my stem, ek ken hulle en hulle volg my. Is jy 'n skapie van die Here Jesus? Luister jy na sy stem? Weet jy wat is die begeertes en die wil van God vir jou en vir jou lewe? Dan Psalm 23. Die Here is my herder. Is die Here jou herder? Is dit jou begeerte vandag? Dat jy die Here sal volg met jou alles. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lei my heen. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskade wee, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my, U stok en U staf, die vertroos my. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie. My beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe en ek sal in die huis van die Here bly in lengte van dae. Dankie Here vir hierdie begeertes wat ons vanoggend kon uitspreek. Vra Here, wees my leidsman. Here, wees my herder. Here, wees my redder en my verlosser. Here, ek het meer geloof nodig. Here, ek het nodig om standvastig op die rots Jesus geplant te wees, dat ek nie sal links of regs wankel as ek dinge hoor, vreesbevange raak nie, want U woord sê, U het nie vir ons 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar een van krag en van sterkte en van selfbeheersing. Here, help my in my wandel met U. Here, sodat ek 'n ligdraer vir U kan wees en vir ander kan sê, weet jy wat, Jesus het jou so lief. Moenie op 'n dwaalweg gaan nie. Kom net by Jesus uit. Bely jou sondes, bekeer jou tot hom, sodat hy vir jou 'n nuwe lewe kan gee. Halleluja. Amen. Amen.